Ik ben vervoer was ook niet daar, daar zo makkelijk. Maar daar is jij nou, jij blijft nou van die jong. Je moet nou komen kijken, man. Nee, wat ik... Groot brug, jong. Je weet, onze de laawaterbrug daar, PG. Ah. Wat nou een kort pad is naar die Valaard schema toe. Hmm. Waar die Herbert en Kou nog gebouwd is. Je weet, die Valaardrivier, jaren wat hij oor omvloei, wat hij maakt niks aan. Maar jy nou praat van die delwerye en sy omgeving. Jy weet wat is die mees interessantste ding daar weer? Behalwe nou diefstal. Buiten diefstal en IDB, jy weet. Ja. Dis die mense wat daar geblei het. Wat die verskillende name van plekke gegee het, wat hulle gevoelens verklik het. Soos Duplessis. Soos, ja. Nee, hy is toe weg daar geweest. Ja, prachtig. Nou noem ek vir jou... Die mense was gelukkig. Nou noem ek vir jou delwerye wat daar nou opgesit het waar hy gaan daar. Bad Hope. Gudo, Verloren Hoop, Winters Rush, Gong Gong. Delports Hoop. Fools Hoop, Delports Hoop. Dis alles, die is prachtige name. Ah. Maar die mens verklik, nooit gedag. Mense verklik. Is dit nou daar over die skaapkop uitgehaal? Daar waar die, ja maar dis net, jy net nie skaapkop gehoor, die armoede jy nie gehoor. Ah, maar nou ja. Praat jy van die pond. Dit is so, daar het een pontje oor die rivier geloop. En later is natuurlijk een brug gebouw en later natuurlijk een prachtige brug, nou so dat die nou daar is. Maar voordat die, of met die tijd toe die pont daar was, het ons dier die drift geleid. Ja. Je weet die ou petelvorkies achter was so vry algemeen, je weet, je druk, je hoort net jou pa sê, tel op je voeten, je weet, en dan ga je weer met die petelvork. En so is die waas en die kapkarre. Jy weet nog nie, jy het nou met voortkarre begin, maar een pedalvoort is nou waar die ratte verander het met die pedale. Dis recht. Skop en trap. Ja. Ja, kijk. En die handrem hier zo waar jy nog het trap. Ja, dan het jy sy vuur. Dis recht. En sy spaak en sy vuur jy met die vingers gegee. Dis recht. Hier aan die stuurwiel. Aan die een kant die jy om so sy spaak, soos hulle gesê het, vinniger gemaakt. Jy het sy tyd voor in die hoogstel. Dis reg, een Ford driver het al lang al een chef gehad, dan het hy nog so gereed. Maar hulle vertel my, laat ek jou net in die rede val, daar, Boesmanlandse wereld, is een ouwe storme duin met die pedelvoort. Maar hy twee ouwe vrinne by hom op, nou jaag hulle daar teen die duin uit, maar die voortkar wil verdomp nie oor die duin die morgen nie. En die ou sê, toe hy omtrent die sesde keer storm, toe sien hy, hy trek nooit die spaak op genoeg nie. Nou het die ander twee laas aan al afgeklim by die duin, net as die voort nou wil vastval en pak hulle om hom nou oor te stoot. En die slag onthou hy die spaak. En net daartoe hulle storm om te stoot, toe gee hy die spaak en die voort is daar bo oor die duin. En die twee hardloop hulle des moers daar tegen mekaar achter die motorkar. Maar in elk geval is nou die pedal voort. Man, en nou jy weet moes daar, vandagse daar, dan kreeg ons die convertible. O, Jesus, jong, jy is daarom nou in die pansie, jy weet, as jy praat van die convertible, jong. Daar die dag was het die toren. Ja. Jy weet met die ansitklappe. Nou, wat jy moes baie dood opgehou het, is die weer kom. Maar jy die wind opgehou het, is die wind so waai, dan sit jy vroegtijdig hierdie klappe aan. So as die storm losbreek, jy kan uitspring, en weer kan droog aankom, en jy hierdie kan sy klappe aan. Dis een toren. Maar toe kom die sedan. Ja. Toe noem die manne die toren, een donkiekar met die engine. Maar toe die eerste sedan nou op Longlands gekom het. Dis waar, PG, dis waar ek groot geworden. Longlands? Long, wie was het? Jy weet. Nee, nee. Hy het seker nie ook met diamante te doen nie, maar los het nou maar. Vol diamant. Maar nou toe kom een kerel daar by die naam van Young, Charlie Young, bring die eerste sedan daar. Jong, dit was een gebeurtenis. Hier dit was erger as toe Armstrong man toe gegaan. Die manne daar by die karretjie gekom, dan draai hulle die reis op en dan draai hulle weer af. Kan nie verstaan nie. En die ding bly heel. En nou sta my opa. Dit is een enige ding. Nou sta my opa daarop. O Janie naam. Nou vraag my oom, my pa se broer vir hom. Hy sê, oom Janie. Nou wanneer koop oom Janie vir hom, Janie ook so'n sedan. Hy sê, ach ou Bertie, hoe sal oom Janie in so'n sedan lyk? Soos een hongebol en een kindvroedbottel. Ha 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 ha
Jy weet nou wat ons gepraat van die drif. Die manne trek daar by Douglas. Nou gaan ons na Janse wêreld toe. Hulle trek oor daar na Beatrice en Brakfontein. Wel, Beatrice is my vrou. Nou, dan is Beatrice na haar vernoem, Jan. En daar was dan. En Brakfontein is familie. En Brak... Pieter, vraag dan. Jy maak daarom nou een hondendraai. Jy denkt nou aan die kernvoetbal. Nou was daar een oud kerel. Jy weet, is voor hierdie valdam goed gekom het. Toe die val, die ons vreelik gevloei, man. Nou slaap hy dus in die rivier met al sy gear op die treppie. Môre is het Beatrice. Brakfontein. Jong, en die volgende môre, toe sê hy vir Jan, Jan, span in die toren, span in Jan. En Jan span die toren in. Toe hulle by die rivier kom, toe sê Jan vir hom, pa, die rivier is te vol, jong. Hier is te veel water, ons kan nie deur die drif nie. Hy sê, ek wil nie nonsens even nou nie, Jan, druk in die toren, druk in Jan. Hy sê, alright, dis balle wat hy aan indruk, hy druk ons hulle in. En dan druk die voeldonkies in. En toe hulle in is, toe is hulle onder die water. En die ou kerels kreeg, Slaan, Jan, Slaan. Hy sê, waar pa? Hy sê, daar waar die bal opkom.